Dis so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Hallo maatjies, vandag kyk ons na insekte. Insekte is diertjies waarvan die liggaam in 3 dele verdeel is. Die kop, die borsstuk en die agterlyf. Mier, skoenlapper, muskiet, by, besie, springkaan, vuurvliegie, naaldekoker, kokkerot, kriek, vlieg en laastens termiet. Dis so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloedrooi fiets.